Hallo maatjies, vandag gaan ek, Hannelore Bekes, vir julle 'n baie lekker storie lees. 'n Storie oor kwaad wees. Asseblief onthou om te like en subscribe na julle hierdie video gekyk het. Die dier wat kwaad was. Dis 'n heerlike dag. Al die diere maak gereed vir die bosresies. Die een wat eerste by die groot vyeboom kom, is die wenner. Dier is die enigste een wat die resies ernstig opneem. Hy gaan tog wen, sê Dier. Ek is die vinnigste en die beste. Die ander diere stem saam. Jy gaan beslis wen, sê hulle. Dier kan sy ore nie glo nie, maar wil julle dan nie wen nie? Vra hy. Dis tog net vir pret, sê renoster. Nee, dit is nie, stry Dier. Julle moet dit ook ernstig opneem, net soos ek. Ons hoef nie almal dieselfde te wees nie, sê Muishond. Julle is verkeerd, skree Dier. Julle is sommer simpel. Die ander dier is ongelukkig. Dier het sy meer verloor. Vriende is tog belangriker as om die resies te wen, sê renoster. Nee, is nie, sê Dier. Dier hou nie op om kwaad te wees nie. Die ander diere bly maar liewer uit sy pad. Hoekom wil niemand met my speel nie, skree Dier. Dit is onregverdig. Hy is kwaad en hy voel alleen. Olifant kom sit langs Dier. Verskillende diere is goed met verskillende dinge, sê hy. Ek het 'n lang neus. Party diere het 'n kort neus. Jy kan vinnig hardloop, ander diere hardloop stadig. Daar is niks fout daarmee om verskillend te wees nie. My maats wil nie meer met my speel nie, sê Dier. Jy het hulle al weggejaag, sê Olifant. As jy jou meer verloor, kry jy ook seer. Dier dink aan sy maats. Hy voel nie meer kwaad nie. Hy voel net hartseer. Renoster is my beste maat, snik hy. En dis belangriker as om die resies te wen. Dier en die ander diere gaan staan by die wegspringplek. Merke, gereed, gaan, bulder Olifant. Swoosh, Dier laat waai soos blits, hy is heel voor. Renoster trek vinnig weg, maar hy verloor gou-gou spoed. Die ander diere lag en hardloop in 'n bondel. Dier gaan staan. Hy kyk om en hardloop terug na sy beste maat. Kom aan, Renoster, sê hy met 'n glimlag. Kom ons hardloop saam. Maar ek's nie vinnig genoeg nie, hy Renoster. Ja, jy is, sê Dier. Jy's perfek, want jy is my heel beste maat. Renoster vertel grappies en Dier skater van die lag. Kort voor lank steek Muishond hulle verby. Selfs Edremagog steek hulle verby. Maar Dier en Renoster kom dit nie eens agter nie. Hulle is te besig om pret te hê. Dier en Renoster kom heel laaste by die groot vyeboom aan, maar hulle glimlag die breedste van almal. Die drie hoera's vir Dier en Renoster, skree Olifant. Toe ek kwaad was, was ek alleen, sê Dier. Het is baie meer pret om vriendelik te wees. Vandag het ons gelees die dier wat kwaad was, soos ek vir julle aan die begin gewys het. Hier is nog 4 ander stories wat dieselfde mense geskryf het. Die olifant wat bang was, die seekoei wat gelukkig was, die leeu wat skaam was en die sebra wat hartseer was. Hoop julle het dit geniet. Onthou om te subscribe en te like.